Wild and Wonderlik, proudly brought to you by Wintershoek Wild, breeding with integrity. Welkom by vanaand se Wild en Wonderlik. Ons bring vir jou nuus van die 3de Bona Bona Platinum Wildveiling. Ons kuier saam met Wintershoek Wild in die ateljee en ons kyk na die Junie uitgawe van WILD&JAG-tydskrif. Die tyd het uiteindelik aangebreek vir die 3de Bona Bona Platinum Wildveiling en ons was natuurlik by die Bona Bona Wildkompleks om die aksie en gebeure vas te vang. Het is vir ons 'n groot voorreg om ons 3de Platinum Wildveiling by Bona Bona aan te gebied het. Vandag, ons het gisteraand 'n lekker kuier gehad saam met lokale boere en ook boere van ver af. Appel het vir ons musiek gemaak en ja, dit was baie lekker en gisteraand se gees het deurgetrek na vandag se gees hier by die veiling en dit was wonderlik. Ons was bevoorreg vandag om 'n vol saal te gehad het. Dit is my lekker om my familie te kon bedank vir al hulle harde werk. So ook al ons gasverkopers wat hierdie veiling moontlik gemaak het met topklas diere en dan ook al ons werkers hier op Bona Bona waarvoor ons baie dankbaar is. Rai tumela go golela mo dipolaseng ba diri botlhe ba mo bona bona ra le papa ka wa le leboga ra le rata lotlhe ya ra ka la setswa ke botlhane ha ke le makgat ke ditsebe o reka diphologolo tse tsotlhe. Toe ek die eerste bok in 1993 op die plaas afgelaai het ek nooit gedink ek sal ooit in my lewe so 'n situasie beleef soos wat ons nou hier beleef. Maar een ding het ek geleer in die wildbedryf en dit is wat dit so lekker maak. Daar's geen mens so positief as 'n wildboer. En dit is die waarheid. Die vibe, noem dit dan maar, wat 'n mens hier kry as jy mense hier aankom by Bona Bona, is regtig waar iets besonders om te beleef. Die vibe wat 'n mens kry van mense wat dit waardeer wat 'n mens doen en ook positief is daaroor. Man, ons is weer eens oortref met ons matetsies vandag. Ons is baie bly. Ek dink die ouens het lank gekonsentreer op die Zambiese diere en die Zambiese diere is oral beskikbaar in die land. Maar matetsie diere is regtig skaars. Suiwer matetsies is regtig skaars en daarom het daai manne vandag gekom en kom duur betaal vir matetsies waaroor ons baie dankbaar is. En ja, Richard Morton van Tembani het bewys dat 'n suiwer Zambiese dier op 'n suiwer matetsie dier, hoe dit ook al sê, matetsie op Zambies of Zambies op matetsie, dat die kruiskrag ons wel oor die 53 duim billik kan gee. So ek dink die matetsie mark is volhoubaar en ons baie opgewonde vir die toekoms oor die matetsies en ja, daar is min in die land en ons het ook net soveel wat ons kan beskikbaar stel jaarliks. Ons het vandag van Otterskloof van Abel Erasmus 2 top buffelbulle gehad, 48 duim plus en 'n 46 duim plus bil en weer eens het dit gewys, genetika behaal toppryse. So baie bly vir daai 2 bulle en ons baie bly vir die kopers. Ek dink hulle gaan ongelooflik vir hulle teel. En ja, die vroulike diere was bietjie onder druk. 'n 36 duim koei het goeie geld behaal wat weer eens bewys dat genetika wel steeds goeie geld gaan. Maar ja, ek dink daar's 'n klomp buffels in die mark daar buite vir tussen 40 en 60.000 rand en dit maak die vroulike diere bietjie swaar kry op die oomblik op veilings. Ons is baie bevoorreg om 'n klompie groot wildsboere hier te kon gehad het wat in die verlede miskien nie ons veilings kon bywoon het nie. Baie dankbaar dat hulle gekom het en laat hulle ons kom besoek het. Ek dink hulle was aangenaam verras om ons diversiteit binne in ons wildboerdery te sien met ekotourisme, ons jagbedryf en so ook om ons teelery te kom sien en ons fasiliteite. Dis 'n ding waarop my pa baie trots is. Ons werk
daagliks aan ons fasiliteite. Ons doen baie onderhoud en ons probeer dit so mooi as moontlik maak vir ons gemeenskap om dit te kon geniet saam met ons hier en so ook al ons lokale wildsboere en die manne van verre wat ons nou kom besoek het. Dit was vir my lekker om hulle hier naweek te huisves hier by ons en ons het lekker gekuier. Okay, nee, baie dankie vir 'n wonderlike veiling. Ek moet sê Bona Bona het 'n ongelooflike veiling vandag aangebied. Ek dink bitter min mense besef eintlik wat se effort en Bona Bona aangesit en die tipe van 'n platform wat hulle skep hierso vir ons kleiner wildsboere ook en die geleentheid wat hulle vir ons daar gee. So ek is baie opgewonde en ek het self vir Pieter gesê hulle moet in die toekoms weier gaan. Ek bedoel baie meer mense moet besef wat kan Bona Bona eintlik doen en wat kan hulle vir ons klein en groot medium boere bied. So ek dink vandag was 'n ongelooflike goeie veiling. Die Matsetjies het baie goed gedoen. Jy weet daar was Zambiese diere ook op, maar hy was 'n besonderse Matetjie diere en ek dink vandag het die pryse dit gewys. Jy weet daar was koeie bo 30 duim, daar was wye tip-to-tips, ongelooflike bloedlyne, so ek was baie opgewonde oor dit en ek dink vandag die regte Matetjie boere het uitgekom en baie ons het begin invest in Matetjie, so dis nie net Zambies nie, jy weet, so ek is baie opgewonde oor wat ek vandag gesien het. So 'n groot voorreg gewees vir Seisoen om vandag deel van die Bona Bona veiling te gehad het as gasverkoper in Wolmaranstad. Kan ek baie dankbaarheid sê dit het baie goed gegaan met die veiling. Dit word baie lekker om deel van Bona Bona te wees want jy sien die vertroue wat hier so is op die veiling vanaf die kopers en die verkopers. Belangriker as jy kyk na die infrastruktuur wat Bona Bona hier ingesit het, is dit regtig een van die mooiste veilingskomplekse wat in die land beskikbaar is en die stabiliteit wat dit skep deur vertroue te hê in die industrie is definitief iets wat die industrie op die stadium nodig het. Om Pieter hulle het vir ons die geleentheid gegee vanuit die noorde en ons uit die suide vandag te kon verkoop om 'n volle spektrum van die hele industrie te kon aanbied en alles het regtig baie goed gaan. Ons het bevoorreg om 'n baie mooi Matetjie koei op te gesit het, 'n 35,5 duim koei. Sy het R170,000 gegaan wat 'n baie goeie prys is vir die tyd. Tans daar baie gesels en onsekerheid oor die pryse van die swartwitpense in totaliteit, maar die Matetjies het vandag weer gewys wanneer goed mooi suiwer diere is topkwaliteit diere, ry ouens van ver af om te kom koop dit wat hy nodig het en dit wys jou net dat goeie kwaliteit diere gaan altyd voor in aanvraag wees. Wintershoek Wild hou hierdie jaar 2 veilings. Die eerste veiling wat 'n nuwe toevoeging is, word die 22ste Junie gehou. Victor Matfield van Wildswinkel is vandag hier om met Wian van der Linde daaroor te gesels, sommer hier in ons eie ateljee. Goeiedag, ons gesels vandag lekker met Wian van der Linde van Wintershoek. Wian, jy hou van 2008 veiling, 2014 het jy saam met JAG.TV veiling gehou. Vandaar is Wintershoek natuurlik bekend vir elke jaar se veiling daar by julle op die plaas. Hierdie jaar hou Wintershoek 2 veilings. JAG.TV is terug. Vertel ons meer hoe dit gebeur het. Hoekom is daar 2 veilings die jaar en wanneer gaan dit wees? Victor, ja, dis eintlik interessant. Ons het eers as Wintershoek was ons deel van die extreme groep saam met Pieter Erns en Tina de Jager en later het gasverkopers en lede bygekom soos de Beers en die Badenhorse en Colin Engelbreg. En in 2014 het Wintershoek en JAG.TV het ons saam 'n veiling gehou wat 'n baie suksesvolle veiling was. En ek dink JAG.TV is opgebou die laaste klompie jare deur Jaco Troski en die Troski familie deur van die beste genetika aan te koop by omtrent elke topteler in die land, jy weet. Dit is regtig, hulle diere as jy gaan deur die lys gaan van die diere wat bymekaar gesit is daar diere wat ons almal sal verbaas en almal weet eintlik wat het hulle gedoen en hoe hulle ondersteun het en ja, Wintershoek is van 2017 November maand af betrokke by JAG.TV en ons sien uit daarna. Ek dink dis moeilike tye en jou vraag tereg, jy weet, laat mense bietjie frons, hoekom 2 veilings? Ek dink dit is maar die hoeveelheid diere en dit is een van die beste maniere om jou goeie genetika beskikbaar te stel en te bemark, laat die kopers en die teelers kan sien wat het 'n mens en ek dink dis die hoofrede.
En die twee veilings, gaan al twee by Wintershoek wees of is een by WILD&JAG op die plaas? Ek dink dit is baie moeilik om twee plekke gereed te maak vir 'n veiling en alles is reeds reg by Wintershoek. So ons gaan al twee veilings, 22 Junie, 21 September hou ons al twee by Wintershoek. Die diere is klaar binne in die boumas en alles is klaar reg. So dis net vir ons makliker. Dis by onsself en ons het ons hand op dit. En ja, ons sien uit daarna. Ons is maar op ons sene wees want ons weet, jy weet, dit is moeilike tye, maar ons sien uit daarna. Wel, daar is vrae oor van die diere by WILD&JAG as gevolg van wat gebeur het daar. Wat het jy gedoen om mense te kan verseker van die diere wat hulle daar wegry, gaan gesond wees en daar's geen gevaar op die plaas? Victor, ek dink dit is 'n baie goeie vraag. En ek dink dis iets wat oor tyd sal regkom. Daar's nie iets wat net vandag gebeur nie. Daar's 'n protokol wat geskryf is met sekere reëls en regulasies wat gevolg moet word. Ons volg dit baie streng. En ons gaan 2 keer seker maak. En ek dink ons gaan later weer 'n bietjie daaroor praat, maar ons gaan dubbel seker maak dat ons weet alles is reg, elke dier is bo verdenking. En ons moet onthou dit wat gebeur het in die verlede met die diere wat gekoop is by Madikwe deur Jaco in 2014. Kon met enige een van die 14, 16 kopers gebeur het wat daai dag gekoop het. So ons moet mooi gaan kyk wat is die realiteit, hoe maak mense dit reg en wat is die protokol? En ek dink dit is alles gedoen en ek voel baie gemaklik dat niemand ooit op risiko sal wees en veral nie ons nie. Ek wil dis ons lewe. Ons is net wildboere, sodat ons onsself nie op risiko sit nie. So ons het alles in ons vermoë gedoen en as ons net 'n bietjie oor die toetse praat, dan kan ons gesels wat het ons gedoen om dit reg te maak en kom ons sê die resultate dat dit bo verdenking is, nie dat dit ooit nie was nie, maar dat ons doodseker is. Ons kan teruggaan en sê dit en dit is gedoen en ons voel gemaklik daarmee. Dankie Wian, klink baie interessant en volgende keer gaan ons verseker oor daai toetse praat en ek dink dis wat die mense wil hoor en ek is seker jy gaan gerusheid vir die mense. Dankie, dit was lekker. Our June edition of Game & Hunt magazine is here for you to enjoy. Here are some of the stories that you can look forward to. Wanneer moet 'n pa sy kind toelaat om haar eerste bok te skiet? So vra Christian Klint waar hy op bladsy 32 tot 34 vertel van Kalahari kinders wat net anders is, anders praat en anders speel. History was made with 30 rhino bulls that were sold on one single auction earlier this year. On page 68 to 69, Dr. Flippy Klute explains that rhino prices were, however, a bit under pressure and that no females fetched the reserve prices, an indication of the risks and costs associated with keeping rhino and the restrictions on international rhino horn sales. Regarding the price trends at game auctions in April, he reports that prices for plains game species were comparative to those of previous months and even to the average prices of a year ago. The same goes for prices of high-value game, with the prices for animals of comparative quality remaining unchanged since March 2019. Hier is 'n paar geleenthede om te dagboek in die wildbedryf. NWWT bied 'n wild- en voëlveiling die 1 Junie by Klondike Lodge plus minus 5 km van Vryburg op die Kuruman pad aan. African Wildlife Auctions is hosting the Gravelot Game Auction on the 1st of June at their auction house. Die 31ste Mei bied African Game Auctioneers die Greater Kru Land Safaris en All Day Safaris se veiling aan by die All Days veilingslokaal. Bloodline Game Breeders Auction will be held in June on the 8th. Wintershoek Wild bied ook dan hierdie jaar 2 veilings aan. Hul eerste veiling wat 'n nuwe toevoeging is, sal die 22ste Junie gehou word. Die hervormde kerkvliegpoort deur die Tabazimbi Apies Doring Karnaval bied met trots aan 'n kompetisie vir 2 top buffeljagte. Die eerste jag sluit in die jag van 'n buffel van oor die 40 duim en ook 'n swart witpensbul van oor die 40 duim in die Tabazimbi Bosveld. Ingesluit is die dipping en die packing van die trofees deur Swift Dip. Die tweede prys is die jag van 'n buffelkoei in die Palaborwa Bosveld naby die Kruger Wildtuin.
Ingesluit daarbey is die opstop van die trofee deur Mafutas Taxidermy. 'n Donasie van $100 of R1,500 geld as inskrywingsfooi. Navraag kan gerig word aan Rihanna of Isak. Thank you for watching. Remember to subscribe to our daily newsletter and our monthly magazine, and also remember to watch Fuddy Spoor every Thursday evening at 7 p.m. Till next week, goodbye. Wild and Wonderlik, proudly brought to you by Wintershoek Wild, breeding with integrity.